Middag almal, ek is Marius Eksteen van Atari Farming. Ek is mede-eienaar saam met my broer Jan Eksteen en ons nooi almal graag uit na ons veiling toe wat die 20ste September plaasvind. Die veiling behels drie verskillende stoete wat deel is namens Atari Farming, Gras Karoo Dormers wat in die Oos-Kaap is tussen Venterstad en Burgersdorp en twee broers Dormers wat in Barkly is. Hallo julle, my naam is Styn Steenekamp. Dit is vir my en Marius en vir Chart en vir Abraham regtig waar baie groot voorreg om hierdie veiling te kan aanbied vir julle. Ek gaan julle sommer so 'n bietjie net 'n agtergrond gee van waar af ons veilings kom. Ek en Abraham is van Venterstad distrik af. Ons het die Gras Karoo Dormerstoet. Natuurlik Marius en Jan is hier in die Bloemfontein in die Vrystaat en dan my broer is diep in die Oos-Kaap, twee broers Dormers in Barkly Oos. Ons het destyds besluit om gesamentlike veilings te hou omrede dit ons hand bietjie sterker gemaak het vir ons kliënte. Dis baie belangrik vir ons om regtig waar 'n aanpasbare dier te kan aanbied vir ons kliënte. Ons probeer werklik waar die diere deur 'n tipe van 'n prestasietoetsing sit waar ons die diere bietjie meer aanpasbaar wil kry vir ons kliënte. Ons grootste koper daar buite bly ons kommersiële boer en ons kommersiële boer het oor die laaste 3 jaar geleer om heel eerstens na sy kostes te kan kyk. Ons het agtergekom ons gaan moet diere teel wat werklik waar in die bedryf kan ingaan sonder dat boere hoef nog geld aan hulle te kan spandeer. Hulle moet ramme kan kry wat werklik waar kan aanpas. Dit is iets waartoe ons streef in ons drie stoete, is om werklik waar vir ons kommersiële boer daar buite 'n dier te kan gee wat by hom kan aanpas en wat by hom kan geld maak. Natuurlik besef ons almal die bietjie wat ons in 'n skaap indruk, sal hy altyd vir ons teruggee, maar ek dink ons het ook geleer in die laaste tyd met die diervoedings wat daar is en die dieromstandighede om ons, laat ons diere moet teel wat werklik waar op die plaas kan bly sonder dat dit ons baie geld kos. Ek dink dis die visie wat ons drie stoete het, is om aanpasbare diere te teel vir ons kliënte wat werklik waar kan goed doen. Die aanbieding op die veiling is 50 SP ramme, 50 SP ooie en 300 kommersiële ooie wat aangebied word. Ons het regtig topkwaliteit diere uitgehaal vir elke ou, van die kommersiële boer tot stoetou se behoeftes. So asseblief kom kuier vir ons, kom praat skaap en kom geniet die dag saam met ons.